Ons praat oor God wat 'n God van akkurate meting is, né? God is 'n God van precise measurement. Die Here het nie bedoel dat ek en jy 'n op en af lewe sal hê nie. Vandag is ons aan die brand, môre is ons down. Dan het ons weer nodig om dan het ons weer 'n jeugkamp of 'n something nodig om weer daarbo te kom. En dan oormôre is ons weer daar, en so gaan ons lewe baie keer. En kinders van die Here se lewe is baie keer die mees gedisorganiseerd wat daar is in hierdie wêreld. En God is, die Here wat ons dien, is net mooi die teenoorgestelde van dit. God is 'n God, God is a God of exact measurement. Met ander woorde, wanneer die Here vir jou sê, kom ek wys jou die groei wat ek vir jou het, dan vat hy jou na 'n rivier toe. Dan vat hy jou 1000 L, dan sê hy, nou sê hy by jou enkels. Dan vat hy jou 1000 L, dan sê hy, nou sê hy by jou knie. En so gaan dit aan. U ken die storie. Ons het dit al baie behandel. So God is 'n God wat vir my en jou wil hê, ons moet op 'n pad van groei kom, dat ons sal aanhou groei en presies weet waar ons trek. Dit is nie loop en val, en dan se ek hier en dan se ek daar, en dan gebeur dit en so nie. 2 Korintiërs 3 vers 18 sê, we are constantly transfigured from one degree of glory to another. Hy sê, terwyl ons in die woord kyk, verander ons die hele tyd van een, my Afrikaans nou daarvan, of die Afrikaans sê van heerlikheid tot heerlikheid. Die Amplified sê from one degree of glory to another. So dis 'n meetbare proses. My en jou groei is 'n meetbare proses in die Here. En die woord vir meting in die Grieks is die woord metron. Metron, dit was die woord nie vir 'n meter per se nie, want daai meting en goed het eers baie jare later gekom, maar die woord was metron, en dit is natuurlik na baie ander tale toegevat, en vandaar dan nou ook die woord wat ons ken as meter. Dit was nie nou, hierdie is 'n meter, nou daai was nie noodwendig 'n meter nie, maar dit was die term vir 'n maatstok. Hulle het 'n mate gehad, en van daai mate af, die Ou Testament het 'n L gebruik, né? Ken julle 'n L? Hierdie afstand min of meer, 46 cm of soets, in vandag se taal. Maar hulle het 'n maatstok gehad, wat die meting was van wat hulle gedoen het. En daarvolgens het hulle meting bepaal. Metron is die woord waarvan uit dit kom. En dan 'n ander woord wat, en ek gaan dit vanmôre vir u wys, 'n ander woord wat vanuit die metron hele konsep kom, is die woord rule. Ruler. 'n ruler is 'n liniaal, ken ons dit as 30 cm, whatever hy vir jou beteken. 'n ruler is gekoppel aan om te rule. Jy sien, 'n rule is maatstaf. Nou dit is waar dit eintlik vandaan kom. There has to be a rule for a measure to be implemented. Julle verstaan wat ek bedoel? There has to be a rule, so die reël word die measure. 'n hof kan nie 'n uitslag gee as daar nie 'n rule is nie. 'n measure nie, 'n wet. En volgens die wet bepaal hy of jy oortree of nie. Jy oortree nie teenoor die regter nie. Jy oortree die maatstaf. Jy bevind jou aan die verkeerde kant van die maatstaf, the rule. En iemand wat die rule toepas, is 'n ruler. Dit is interessant, né? Ons dink nie altyd so oor hierdie woorde nie. So vir my en jou om werklik te regeer en te heers, moet daar in ons lewe, the rule of God has to come into our lives. The rule of God. Jy weet, die Here sê so duidelik vir my hierdie week, terwyl ek dit goed voorberei, toe kom die ding by my op, en dis asof die Here vir my sê, if there's no rule in your house, guess who's ruling the house? Julle verstaan, hè? If there's no rule in the house, dis wat
'n ruler en so 'n metron en so het al hierdie woorde met mekaar te doen. Nou Henny het my hierdie twee goed geleen wat ek baie dankbaar vir is, want ek dink is goed om die prentjie so voor jou te sien. En hierdie is my eie liniaal, dis 'n ruler en ons gaan bietjie hierna kyk. Nou Efesiërs 4 is 'n geweldige interessante hoofstuk. Dis 'n skitterende hoofstuk ek dink vir die kerk, vir elke set van werking. En ek wil miskien gou vinnig met julle daar deurlees. Kom ons gaan na Efesiërs 4 toe. Dis hier by slide 121, 122 daarom. Kom ons gaan gou sien toe. Ag, kan iemand nie net my bril vir my kry nie? Asseblief, hy's in die boonste laaitjie. Hierdie kanste laaitjie, asseblief Anton. Ek wou hom nog gaan haal het. Kan nie glo het ek vanoggend sonder 'n bril gespeel. Man, dis wonderlik. In Efesiërs 4 kom die woord measure. Die woord, Afrikaanse woord is maat, né? Maat en mate en so aan. Die woord measure is vir my 'n mooi woord en ek gaan dit miskien meer gebruik, dankie. Die woord measure kom 4 keer in Efesiërs, 3 keer in Efesiërs 4 voor. En kyk gou vers 7. As jy Efesiërs 4 daar oop het. Maar aan elkeen van ons, dis omtrent slide 109 daar iewers. Maar aan elkeen van ons is die genade gegee volgens die mate van die gawe van Christus. Maar aan elkeen van ons is die genade gegee volgens, nou hierdie genade, kyk, reddende genade, nou die genade wat ons by God gebring het, reddende genade wat ons sondes vergewe het en alles, is reddende genade klaar. Jy kan dit nie vir iemand voorskryf of van iemand weerhou of dit vir iemand bepaal nie. Dit het niks met dit te doen nie. So reddende genade, dis iets heel anders. Maar wanneer hy praat van hierdie, daar's vir ons elkeen genade gegee, dan bedoel hy die grace wat God vir ons gegee, die geestelike vermoë wat God vir ons gegee het, om in sy liggaam te funksioneer. Julle verstaan wat ek bedoel, né? Dis die ander sy van genade, is die werkende krag. Die werkende krag, die goddelike vermoë om te doen wat God wil ons doen. Ek gaan nou vir 'n bietjie meer daarvan wys. Nou sê hy, aan elkeen van ons is die genade gegee volgens die mate van die gawe van Christus. Met ander woorde, die mate, die meetstok, die norm is Christus, die gawe van Christus, en van Christus af kry elkeen van ons die genade, die grace, die vermoë wat ons het om te funksioneer. Die genade wat ons ontvang het om te funksioneer. Sê gou vir die ou langs jou, jy het genade. So jy, en ek gaan later miskien vir u wys, maar elkeen van ons het 'n measure van grace ontvang. En ouens, sê nou maar by jou werk, moet daai genade werksaam wees. Dit hoef nie jy te wees nie. It's the grace of God within you. Dis die vermoë van God in jou. God het jou dit gegee. Dis aan jou toebedeel. Maar die measuring stick, die mate is die mate van Christus. Jy weet, hy het die gees nie met mate gehad nie. Hy het hom in sy volheid gehad, maar ons kan nie dieselfde sê nie. Ons lewe in 'n lewe van increments, totdat ons by die volheid sal uitkom. Wanneer ons by die volheid kom, sal daar nie meer mate en dele. Wat sê hy? Ons ken ten dele en ons profeteer ten dele. Ons ken ten dele. Hy sê maar eendag, wanneer die volmaakte gekom het, sal ons die volheid hê, ons sal alles ken, soos wat ons ten volle geken is. So daar is vir die kind van God 'n eendag voor. Ons gaan nie alles ooit in hierdie lewe hê nie, anders hoef ons nie te groei na volmaaktheid toe nie. Verstaan nie wat ek wil sê? Ons het die gees, ons het al die goed.
En daar is skrifte so sê, julle het die volheid in hom. Maar daai volheid is 'n volheid wat in ons lewe nog tot verwerkliking moet kom. Potensieel het ons dit, posisioneel stap ons daarna toe. U verstaan wat ek bedoel. En soos wat ons stap en mekaar opbou en groei, is daar goddelike vermoë, genade vir ons gegee, wat ons behoort moet laat werk waar ons lewe en waar ons kom. Ek en jy het genade ontvang. Moenie net dink, dit kom, dis vir die pastoor nie, of vir iemand nie. Elkeen van ons het genade ontvang, maar ek wil eintlik staan op die woord, ons sal later meer daaroor sê, maar die woord measure, mate, volgens die mate van die gawe van Christus. So my broeder en suster, Christus kan nooit uitgeput raak nie. Kan jy dink hoe wonderlik hy is? Hy kan nooit uitgeraak, vir sy hele kerk is daar grace wat van hom afkom. En hy is die measure. Wow. So, die measure, die mate van Christus. Okay, vers 4:12-13. Totdat ons almal kom, dis sou die heiliges wat toegerus moet word, totdat ons almal kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God, tot 'n volwasse man, tot die mate van die volle grootte van Christus. Wat is die measure waarheen ek en jy op pad is? Die measure is Christ. Julle verstaan, daar's 'n mate, die mate is die volheid van Christus. Dis die mate wanneer ons in ons volheid sal kom en ons alles sal hê, dan sal dit wees tot die mate van die volle grootte. En daai mate is 'n volwasse man. Vers 16. Uit wie die hele liggaam goed saamgevoeg en saam verbind deur die ondersteuning wat elke lid gee, volgens die werking van elke afsonderlike deel in sy, het julle dit? Ek hoor niks. Is vers 16 nie. In sy wat? Die groei van die liggaam bevorder vir sy eie opbouing in liefde. Kom ons lees dit weer. Dis weer eens Christus, vers 15. Christus, die hoof, uit wie die hele liggaam goed saamgevoeg en saam verbind deur die ondersteuning wat elke lid gee, volgens die werking van elke afsonderlike deel in sy mate. Jy het 'n measure waar volgens jy funksioneer in die liggaam, behoort te funksioneer. Sê net gou vir my, as jy so daaraan dink, as jy hierdie vers lees, luister gou weer hierso. Goed saamgevoeg en saamverbind, die hele liggaam, deur die ondersteuning wat elke lid gee volgens die werking van elke afsonderlike deel in sy mate, die groei van die liggaam bevorder vir sy eie opbouing en liefde. Kan jy op 'n ashoop gaan sit en sê, ek sal die Here op my eie dien? Jy kan nie, dis net onskriftuurlik. Mense wat so sê, weet nie wat hulle sê nie. Jy kan nie sê, ek gaan met die Here op my eie dien. Jy kan nie 'n lone ranger wees in die liggaam. Daar's 'n liggaam, ouens. Daar's 'n liggaam en daar's fasette van sy liggaam wat ons noem gemeentes. Hierdie is 'n uitbeelding, 'n faset, 'n deel van die liggaam. Ons is nie die liggaam van Christus per se nie. Ons is deel van die liggaam van Christus. Maar jy die liggaam van Christus, of die deel waarin jy behoort te wees, het jy nodig, want daar's measures gegee wat jy en ander mense nodig het vir jou groei. En ander mense het jou nodig vir hulle groei. Is dit so? Dis verseker so. Met ander woorde, as jy 200 mense in 'n gemeente het, en net die pastoor is die ou wat die ding doen, wat dink jy gaan jy kry? Jy gaan, ekskuus, ek wil nie die woord ding gebruik, dit is nie die regte ding nie, maar jy gaan 'n ding kry met sulke maar beentjies en armpies, wat nie eens kan loop nie. Hy kan niks doen nie, maar hy het net so 'n kop. Want hierdie pastoor sukkel hom ten dode om hierdie ons aan die gang te kry. So die kop groei. Kop moet preek, die kop is in die woord. Die kop doen die ding. Jy al die grap gehoor van kop. Ok, ek sal hom nie nou vertel nie.
Maar dis baie keer hoe die kerk is. Net 'n kop. Net 'n kop en die armpies kan nie funksioneer nie, en die beentjies kan nie, hulle lyk soos myne, ek het gelukkig 'n broek aan. Maar in elk geval. Nou dink jy stap haar so ou met 'n dun bene en 'n groot pens in 'n plek en ek sê vir Karen, hier kom my kompetisie. Ouens, dis baie keer hoe die liggaam lyk. That's measures, the total measure, the full metron is Christ. Sal altyd Christ bly. Maar ons het mates, ons ken ten dele al hierdie tipe goed. Ons besef dit en nou moet ons as liggaam ons kant bring en goed saam verbind word. Met ander woorde, jy kan nie jouself uit jou verbinding uittrek nie. Jy kan nie jouself losmaak en sê ek hou nie van hierdie ou nie. Jy kan dit nie doen nie. Ek het met ons een trek daar van die Loftienelstraat af, toe ons die kerk getrek. Toe het ek iets swaar, ek weet nie wat ek gedoen het nie, opgetel of something. Die gevolg was my skouer operasie daarna, maar die twee ligamente wat hierdie bicep vashou, een het afgeskeer. En die dokter was nie bereid om hom weer aan te heg nie. En ek het geweldige ongerief. Ek is wat noem hulle dit as jou funksie verminder word? Kortwiek of jy weet, gekniehalter en al daai woorde. Ek is geweldig gekniehalter in die gebruik van my arm oor daai ding, want hy het net een seëning wat hom vashou. Dit is baie pynlik by tye, dit is geweldig seer, ek leef van daarmee saam. Maar verstaan jy wat gebeur as elke lid en elke gewrig nie sy volle werking gee nie? Dan is daar ongerief, daar is ongemak, daar is dele van die liggaam wat nie kan funksioneer nie. En so is ons op aarde, die liggaam van Christus, maar ons is oneffektief. Ons is oneffektief. As elkeen kan leer, luister, dis my measure van grace, hier's my kontakte, hier's my gewrigte, wat noem dit? Jy weet, die dele, elke deel wat aan my gekoppel is en aan wie ek gekoppel is, en ek maak moeite. Nou sê die Bybel goed soos hou vrede onder mekaar. Jy moet vrede. Hallo. Want die heerlikheid van die Here moet deur daai gewrig werk. En as die helmboog sê ek like nie die arm nie, wat dink jy gaan gebeur? Die gees van die Here gaan daar stop. Jy gaan die gees van God daar afsny. Is dit waar? Ok, is nie waar nie, maar in 'n geval. Klink nie so, maar dis die mate. Elke gewrig, elke lid het 'n mate, 'n measure, en daai measure, dan sê hy die groei van die liggaam bevorder vir sy eie opbouing in liefde. My broeder en suster, as ons nie ons kant bring en inskakel soos ons moet en lewe soos ons moet nie, dan doen ons skade aan die liggaam van Christus. Daar's broeders en susters wat ly as gevolg van jou wat ongehoorsaam is. En andersom, ons moet hierdie goed besef, ons moet daarvan werk maak, asseblief. Nou goed, ek wil terugkom by die eerste aanhaling van Efesiërs 4, omtrent slide 11 of 8 of daar iewers. Ek gaan dit weer vir julle lees, Efesiërs 4 vers 11. Kom ons gaan hier na die bord toe. En hy het gegee, sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk, tot opbouing van die liggaam van Christus, totdat ons almal kom, tot die eenheid van die geloof, en van die kennis van die Seun van God, tot 'n volwasse man, tot die mate van die volle grootte van Christus. 'n volwasse man, die mate, the measure, kom ons lees die Engels, till we all come in the unity of the faith, and of the knowledge of the Son of God, unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ. Wow, ons gaan eendag aan hom gelyk wees, hè?
Dis ons eindpunt, dis waar ons op pad is, unto the measure of the stature of the fullness of Christ. Nou kom ons kyk net gou na hierdie woord measure, die mate, wat hy hier genoem het. Dis die Griekse woord metron, het ek vir u gesê. Nou, 'n metron word so gebruik, of dis sy vertalings, 'n measure, an instrument of measuring, soos wat jy daar gesien het, a vessel for receiving and determining the quantity of things, a graduated staff for measuring of a measuring rod, proverbially the rule or standard of judgment. The rule or standard of judgment. En dan determined extent, 'n bepaalde afstand of so, a portion, 'n deel, measured of, measure or limit, the required measure, the due fit measure. Nou die woordeboek gee hom so, die teologiese woordeboek praat die volgende van dit. Buitekant die Nuwe Testament sê hy, metron means, buite die, sê die Ou Testament of die Nuwe Testament. Ja, dis in die Ou Testament en so in ander ouer geskrifte. Bedoel hy, a measure, a proportion, en dan praat hy van hierdie woord ook as what is measured. What is measured. Letterlik en figuurlik. In the New Testament, die eerste sin, measure occurs in the Gospels. Nou kyk nou, ek wil net gou met u die skrifte deurgaan waar hierdie woord gebruik word. In the prohibition of judging in Matthew 7, waar Jesus sê, moenie oordeel ensovoorts, for with what judgment ye judge, ye shall be judged, and with what measure ye meet. Meet is nou die woord daar vir meet, né? What measure ye meet, it shall be measured to you again. Or the reference to the measure of sin in Matthew 23, fill up the measure of your fathers. En dan punt C, what is measured, is common in die volgende verse. Nou kom ons lees dit gou, die verse waar hierdie woord, what is measured. Romeine 12:3. En ek wil hê jy moet baie mooi let op hierdie verse, want ons gaan dit later behandel. For I say, through the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly according as God hath dealt to every man the measure of faith. Die maat van geloof, net die maat van geloof. God has measured to every man the measure of faith. Nou my broeder en suster, ek wil jy moet 'n interessante ding sien. Sit net gou, kry net gou jou kop rondom hierdie stelling. Daar is mates in Christus. En daar's die maat van die geloof en daar's die maat van Christus, die maat van die gawe. Al hierdie goed het ons nou gesien. Daar's mates, daar's afmetinge. Maar tog in God is daar 'n geweldige belangrike beginsel en dis die beginsel van toename. Toename. So luister mooi. Ons moet gaan kyk na in hoe mate leef ek binne die measures wat vir my gegee is en watter plek los ek vir die toename. Ek wil nie jy moet dit verstaan, hè. Ek kan nie net gaan sê, luister, dis my measure en dit is waar ek bly nie. Binnekant die measure wat God vir my gegee het, wil God hê daar moet groei en toename wees. Dis baie keer 'n baie moeilike een. So nou moet jy die wysheid hê om hierdie twee bymekaar te bring. Hoe bly jy binne die measure en wat los jy? Weet jy wat? Iets kom net gister soos 'n flash by my. Ek is besig in die woord en so aan en dit kom net by my op wanneer jy bid. Ons was by 'n verjaarsdag van iemand wat by 'n huis van iemand wat verjaar is so tyd terug. En hulle vra my om te bid vir die kosse vir die persoon verjaar en so aan. En toe ek nou klaar is, lank daarna, paar ure daarna, toe dink ek weer oor hierdie situasie. Toe kom daar woorde by my op. Iets soos dit. Jy weet, jy bedink mos baie keer 'n situasie. En ek bedink by waar ek hierdie gebed bid vir die persoon. En die woorde kom by my op. Laat hulle, want ek het vir die man en vrou gebid, laat hulle laat hulle 'n boom wees
wat vrugte sal hê vir ander, en wat blare sal hê, wat nasies sal gesond maak. Dis in die skrif, né? Maar hierdie woorde kom net so by my op. Jy weet, asof ek sien dit so af, asof ek dit vir hulle bid. En weet jy wat, die Here praat met my in daai oomblik, en hy sê vir my die volgende, hy sê, wanneer jy vir iemand bid, dit help nie jy bid vir die ou se seertone, al daai goed en dit, dis 'n deel daarvan. Maar die Here sê vir my, in sy confinements van sy grace, bid in dit vir die visie wat ek vir hom het. Bid vir die toename in die toestand waar hy sit. Moenie vir sy toestand bid nie, bid vir die toename. Wow, dit was vir my so enorme openbaring gewees. Dis wat God wil hê, hoe God wil hê ons moet bid. As hy sê bid vir mekaar, dan moet ons hierdie tipe goed vir mekaar bid. I must speak the vision into your life. I must speak your future into your life. Wow, en ek bedoel nie ek moet 'n klomp goed vir jou bid wat ek nou sommer uit my duim uit suig en so nie. Ek moet die woord, die mind van God vir jou bid, want God se mind is toename. So as ek vir jou toename bid, dan bless ek jou eintlik. Nou dan goed. Romeine 12 sê, God hath dealt to every man the measure of faith. En dan die ander een, kyk gou hierso. Hier is baie interessante skrifte, merk hulle bietjie in, gaan werk met hulle by die huis, laat hierdie goed in jou gees laat val. Onthou ons praat nou oor die measure, en hy praat nou oor waar dit in die Nuwe Testament voorkom. En taamlik gereeld voorkom. Kyk 2 Korintiërs 10 vers 13. But we will not boast of things without our measure. Die Afrikaans sê, buite ons maat. Buite ons maat. We will not boast of things, sê nou maar beyond, as jy dit nou 'n beter woord wil sit, maar dis wat die een versie gebruik. Vertalings gebruik. We will not boast of things beyond our measure. Ek vat nou maar liberty om daai woord te gebruik. Buite ons maat. But according to the measure of the rule. Wow, hier gaan dit interessant raak. But according to the measure of the rule which God has distributed to us. Onthou nou die we is Paulus, en sy bediening, sy span, sy ministry. We will not boast of things beyond our measure. But according to the measure of the rule which God hath distributed to us, a measure to reach even unto you. Hy praat met die mense van Korinte. A measure to reach even unto you. Onthou wat Paulus gesê het. Paulus het gesê, God het my geloofsgehoorsaamheid onder die heidene gegee. Onthou julle dit? God het my geloofsgehoorsaamheid onder die heidene gegee. So daar begin Paulus klaar sy rule uitstip. Nou sê hy, a measure to reach even unto you. Kom ons lees gou die Afrikaans, maar ons sal nie buite die maat roem nie, maar volgens die maat van die werkkring, daai werkkring is die rule in Engels, ons gaan later daarna kyk, die werkkring wat God ons as 'n maat of 'n rule toebedeel het, om ook julle te bereik. So ons sal nie buite die maat roem nie, maar volgens die maat van die werkkring wat God ons as 'n maat of 'n rule toebedeel het om julle te bereik. Jy weet, daar's 'n tyd wat Jesus hulle roep, sy disippels, dan sê hy vir hulle, gaan na die verlore skape van Israel, moenie 2 sakke vat nie. Met ander woorde, hy gee hulle spesifieke opdragte. As hulle binne daai opdrag ongehoorsaam was, en hulle measure oorstep het, dan het hulle moeilikheid gekry. Hoor jy wat ek wil sê? Dan het hulle moeilikheid gekry, omdat nou, luister nou mooi, baie kinders van die Here is so onwys. Hulle kom en sê, man, ek het die salwing, ek het die gees, ek sal op slange en skorpioene trap. Jy sal ja, maar as jou neus lus 'n paar slange jou byt ook, of ongehoorsaam is. Hoor jy wat ek wil sê, my broeder en suster? We must be wise as the serpents. Ons moet leer om na God te luister. Ons moet leer om in die orde van die Here te wandel.
Okay, ons gaan weer by die goed intensief kom. Efesiërs 4 vers 7, wat ons gelees het, but unto every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ. Maar aan elkeen van ons is die genade gegee volgens die mate van die gawe van Christus. En dan weer Efesiërs 4 vers 13, wat ons nou gesê het, van the measure of the stature of the fullness, of die mate van die volle grootte van Christus. Okay, in Efesiërs 4 en Romeine 12, Metron expresses the diversity of the gifts that God gives to his people, while in Ephesians 4, it is then used for the fullness that the gifts are meant to achieve. Christ himself receives the gift of the Spirit without measure or limitation. Alright, kyk gou daar Johannes 3:34, sit ook gou daar vir ons op. For he whom God has sent, ja, daar sê, speaketh the words of God, for God gives him not the Spirit by measure unto him. Afrikaans sê, want die God gee hom die gees nie met mate nie. Nou goed, kom ons kyk gou na die woord metron. Ek wil net gou vinnig, miskien nie meer klaarmaak en om 'n verdere keer weer aan te gaan. Kom ons kyk na die woorde, die verse waar hierdie woord gebruik word. Ek wil vir u wys, as jy dit nou lees en deur dit kyk, sal jy verstaan die gewig van hierdie goed in die Bybel, wat die Bybel vir ons probeer sê. Matteus 23, fill ye up then the measure of your fathers. Jesus met die fariseërs, né? Baie belangrik. Hulle vaders het 'n measure daar gestel, van die profete doodgemaak ensovoorts. En toe kom Christus en hy sê, maar julle getuig hierdeur dat julle hulle kinders is, dat dit julle vaders is ensovoorts. Ek wil nie op die detail daarvan ingaan nie. Markus 4. Ek het meeste van hierdie in die Engels, want ek wil hê jy moet die woord measure sien. And he said unto them, take heed what ye hear. With what measure ye meet, it shall be measured to you. Now, and unto you that hear shall more be given. So met ander woorde ouens, daar's maniere hoe ek die measure kan vergroot. If I can learn to have a hearing ear, dan kan ek daardeur die measure vergroot van wat God vir my wil gee. Is dit reg so? Hoor jy wat ek wil sê? Jesus sê dit. Hy sê, ouens, die mate waarmee jy meet, gaan vir jou gemeet word. Die mate wat jy, maar as jy kan leer om te hoor, sal jy meer ontvang as die mate wat vir jou gemeet is. Ek kan my blessing, my wat ook al increase, deur dinge te doen soos om te leer om te hoor. Dis 'n baie groot kuns vandag om te hoor. Weet jy wat? 99.9% van mense hoor nie. Hulle hoor nie. En baie ouens, as jy met hulle praat, dan luister hulle nie om te luister nie, hulle luister om vir jou te antwoord. Jy kan sien hoe werk hulle kop, hulle oë gaan eintlik so om jou te antwoord nie, en jou die volgende ding te sê. Ons het swak geraak in hierdie skills om regtig te hoor. Regtig te hoor. Jy kan mense toets. Vernaam as jy in 'n posisie is waar jy in 'n gesagsposisie is en jy wil hê mense moet dinge doen en so aan. Toets bietjie, mense luister net nie. Mense luister swak. Hulle het 'n idee wat jy wil hê en dan gaan doen hulle dit so. En ek kan vir jou baie voorbeelde noem, maar kom ons los dit nou daar. Maar ek wil hê jy moet hierdie merk. Take heed what you hear, with what measure ye meet, it shall be measured to you. Romeine 12:3, for I say through the grace given unto me, to every man, he mustn't think highly of himself, dis wat ons nou behandel het, but to think soberly according as God hath dealt, to every man the measure of faith. 2 Korintiërs 10, hy sê weer, we will not boast of things without our measure, because het dit behandel. Ephesians 4, but unto every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ. Ephesians 4:13, till we all come in the unity of faith unto the measure of stature. Dis goed wat ons nou na gekyk het. Vers 16 het ons na gekyk. According to the effectual working in the measure of every part. Openbaring 21, and he measured the wall thereof, 144 cubits, according to the measure of a man, that is of the angel. Daaroor het ons gepraat al.
Matteus 7 vers 2, for with what judgment ye judge, ye shall be judged. And with what measure ye meet, it shall be measured to you again. Okay, Lukas 6:38, hier is een van die mooiste skrifte in die Bybel. Give, and it shall be given unto you. The measure, a good measure, pressed down and shaken together and running over, shall men give into your bosom. Kyk nou hier, for with the same measure that ye meet. Withal, hierdie is nou daai hoogere ou King James goed. Okay, withal, het julle om, dis withal. Julle verstaan withal, okay, withal. Withal it shall be measured to you again. Kom ons lees dit gou sonder die withal. Die withal, ek voel ook lid om te withal. Give and it shall be given unto you. Good measure, pressed down and shaken together, and running over, shall men give into your bosom. Wat is die stelling wat hy eintlik hier probeer maak? Wat hy sê is, give and it shall be given unto you. Met ander woorde, as jy give in hierdie mate van pressed down, good measure, shaken together, running over, dis waarmee die ou obviously gemeet het en hy ontvang dit terug. Okay, ons sal nou by daai vers kom, ons gaan nog na hom toe loer. Johannes 3, for he whom God hath sent speaketh the word, for God giveth not the spirit by measure unto him. Okay, dis die skrifte, die meeste waarvan hierdie woord metron inkom. Nou van metron af kom die woord metruio, en dis nou net 'n werkwoord, dis al wat beteken om te meet. Kom ons kyk na die betekenisse. To measure out or off, any space or distance with a measurer's reed or rule. Metaphorisch, to judge according to any rule or standard, né? A judge, as jy judge, dan meet jy. As jy uitspraak gee of wat is oordeel, dan meet jy. To measure out, to mete out, to give by measure. Metruio means to measure and figuratively to evaluate. Figuratively to evaluate. To evaluate. Dis hoekom God die maatstaf in ons lewe wil hê, dat ons gedurig sal leef onder die prinsipel van evaluasie. 'n Ou wat nie gedurig homself evalueer nie, sal ten gronde gaan. Hoor jy wat ek wil sê? Want hy het geen maatstaf nie. Hy het geen maatstaf. Met ander woorde, my broeder en suster, hoe weet jy of jy nog reg doen as daar nie 'n maatstaf is nie? Hoe weet jy? Nou goed, ons gaan nou na 'n ander interessante een kyk van Paulus oor hierdie konsep. Metruio is used symbolically in Revelation 11 for the measuring of the temple and the city. En dan sal figurative use in 2 Korintiërs 10 wat ons nou by sal kom. In Matthew 7, Jesus gives seriousness to the prohibition of judging by referring to the corresponding divine judgment. In Luke 6:38, forgiveness carries with it the promise of a good measure in return, but judging will bring a corresponding measure of judgment. Okay, ons gaan later daarby kom, nie te veel worry nie. Openbaring 21, die verse wat hy nou genoem het. He took a golden reed to measure the city, the one who talked with me, and the gates and the walls. En ons onthou dit, die city het so gelê, en hy was 4 square, en so on. And he measured the wall thereof, 144 cubits, according to the measure of a man, the measure of an angel. The length and the breadth and the height of it were equal. Ons het daaroor gepraat. Nou, 2 Korintiërs 10 vers 12. Kyk gou hierdie, is interessant hierdie skrif. For we dare not make ourselves of the number or compare ourselves with some that commend themselves. Dis nou die vers net voor daai ander wat ons gepraat het, waar Paulus gepraat het van die rule, né? But they, measuring themselves by themselves, and comparing themselves among themselves, are not wise. As jy jouself aan jouself meet, dink jy gaan ergens kom? Dit kan mos nie werk nie.
Ons het altyd op college, het die ene ons vertel van 'n teoloog wat gesê het, 'n ou wat, kan nie onthou wat hy gesê het nie, sê nou maar 'n ou wat dit doen, is soos 'n ou wat homself van sy eie skoenveters probeer optrek. Jy weet, dis net 'n absurdheid. So dis absurd om te dink, ek gaan myself meet aan myself. Ek moet myself meet aan 'n hoër standaard. En wat is die hoër standaard? Die hoër standaard is Christus. Christus is die volheid, Christus is die measure, Christus is die metron. Dis waaraan ons onsself meet en aan sy woord. Nou goed, ons gaan nog hieroor praat. According to the symbolism of Revelation 11 verse 1 to 2. What is measured is what is to be preserved. Luister mooi, volgens Openbaring 11, what is measured is what is to be, met ander woorde, as God sê, kom ek lees gou vir hierdie skrif. And there was given to me a reed like unto a rod, and the angel stood saying, rise and measure the temple of God, and the altar, and them that worship therein. Kyk hierso, but the court which is without the temple, leave out, and measure it not, die buitehof, né? Measure it not, kyk hierso, kyk wat sê die Here, for it is given unto the Gentiles, and the holy city shall they tread underfoot 42 months. The court which is without the temple leave out and measure it not, for it is given to the Gentiles. Die stelling wat hy maak, wat hierdie kommentaar maak is dit, as God 'n ding wil meet, dan is dit iets wat hy wil, wat vir hom kosbaar is. God meet ons lewens omdat ons vir hom kosbaar is. Sê gou amen. God wil ons ergens hê, God wil iets met sy kerk doen, God wil iewers kom met hierdie ding, daarom sê hy, my principle is, dat julle gemeet sal word, die kort wat vir die heidene gegee is vir hom niks werk nie, dit het nie deel met sy saligheidsplan nie, so hy sê, moet hom nie meet nie, want hulle steur hulle nie aan die meting daarvan nie. Jy weet, dit kom herhaaldelik wat die Here dit sê van sy volk in die Ou Testament ook, dan sê hy, hierdie volk van my, luister en hulle doen nie, hulle het 'n harde hart, hulle eer my met hulle lippe, maar hulle mond is ver van my af. Maar nogtans, ons het mos nou saam deur die Bybel gelees, nou in die tyd ook. As jy dink naderhand, dan vra jy by jouself, Here, hoekom steur u jouself nog aan hierdie ouens? As hulle so 'n harde hart het, en die een oomblik dan sê hulle vir u, en die volgende oomblik draai hulle teen nie, en hulle weet nie wat hulle wil hê nie, en hulle is, hoekom worry u nog oor hulle? Maar weet jy wat? God het aan verskeie mense beloftes gemaak, soos aan Dawid, soos aan Abraham, ensovoorts, ensovoorts. Dan sê hy, dit is nogtans my volk. Dit is nogtans my volk, hulle is vir my kosbaar, ek kan hulle nie los nie. En elke slag dan kom God terug, en hy meet hulle, en hy meet hulle, en hy meet hulle. Maar wanneer dit die heidene is daar buite, dan sê die Here as dit ware asof hy sê, moenie hulle meet nie, want hulle worry in elk geval nie. Nou vra ek vir jou, my broeder en suster, as jy op 'n punt is, wat jy tussen dit is, waar hulle nie worry nie, en God nie worry om hulle te meet nie, en jy is op 'n ander plek, waar God met sy volke pad loop, en ek praat van met sy kerk vandag, 'n pad loop, en hulle meet, en in hulle lewe inspraak wil hê, met hulle praat, en met hulle werk, en jy's iewers tussenin, beteken dit jy's lou. So, if you don't care, you are lukewarm, because God cares about you. As jy tussen hierdie twee punte staan, God gaan jou nie weggooi nie. Want God wil hê dat elke mens gered moet word. Maar hy besef, daar's ouens wat maar net nooit gaan luister nie, maar die Here gaan jou nie uitlos nie. Maar solank jy in hierdie groep is jy lou, is jy op 'n plek waar jy in sonde is as dit ware. Nou, ek bedoel nie lelik in sonde, en vergeef my nou daai woorde, maar ek bedoel, jy's in 'n plek wat jy nie die doel raak skiet nie. Jy's in 'n plek waar jy God nie behaag nie. En nou staan die ander kant waar God sê, ek soek 'n remnant, ek soek 'n heilige volk, ek wil hulle meet, sodat hulle my standaard kan wees in die wêreld. Dis hoekom God wil meet, daar moet 'n standaard in die wêreld wees.
Hoekom dink jy, sê Jesaja 2, hulle sal kom na die huis van die Here toe, and they will say, teach us your ways. Want dan gaan 'n meer uitnemende weg wees, maar waar gaan hy weg wees? Dit gaan wees die ware kerk van Jesus Christus. Dis wat ons draai bou. Dis waar ons moet wees. En daar's net een manier om daai ware kerk te vorm en te kry, is hy moet gereeld aan meting onderwerp word. Hy moet nie elke Sondag vertel word, ag julle is alright. Is op pad hemel toe. Dis so wonderlik, ons is mos almal gelowiges. Dis wat hulle vir mense in kerke vertel. We must bring the plumb line to the house. We must start showing the house to the house. As 'n ware huis, en daai huis is die huis waar God wil woon. God woon nie in enige iets nie. God woon nie in enige iets wat jy supply nie. God woon in dit wat gebou is, soos wat hy hom voorgeskryf het. As jy bereid is om te bou soos wat hy hom voorgeskryf het, sal God, the glory will come. When the house is finished, the glory will come. Gaan lees maar in die skrif. God waarborg dit, as jy so kan bou, sal die Here hierdie huis bewoon. Hoekom? Hierdie huis moet 'n standaard wees. Ouens, luister vanmôre. Luister. Met al ons dinge en al ons impurities en al ons imperfections en al ons goed wat ons deurgaan en al jou jy weet, al die goed wat ons so baie keer voel, ons maak het nie. Al die kere wat jy in jou lewe voel, wow, en al die kere wat jy en jou vrou beklei, en al die kere wat jy en die kinders bolle rol, en al die kere wat dinge nie reg is, ten spyte van dit, moet daar 'n maatstaf wees, want daar moet Christus moet aan hierdie wêreld gewys word. Met ander woorde, ons moet deur hierdie goed groei. Amen. Ons moet deur hierdie goed groei. Ek kan nie net hierdie plek inneem en sê dit is maar soos ek is nie. Nee, ons moet groei unto perfection. Hebreërs 6 vers 1 sê, let us move on to perfection. God het nog nooit van dit afgesien. Sy woord sê, let us move on to perfection. Ons het gekom en gesê, ek kan nie. Of dis net dit, of is net dat, of so aan. God sê, let us move on to perfection. Daar moet 'n standaard in die wêreld kom. Luister, daar moet 'n standaard kom, en hierdie standaard is die liggaam van Christus, en ek en jy is deel van die liggaam van Christus. Ek is deel van die standaard, en jy is deel van die standaard. Maar hoe lank gaan jy nog apaties staan? Hoe lank gaan jy nog slap wees voordat jy begin sê, Here, ek moet werk maak van hierdie ding. Dis die belangrikste waarvoor ek op hierdie aarde is. Nie vir my werk nie. Nie vir dit nie, nie vir dat nie. Die belangrikste ding waarvoor ek op hierdie aarde is, ek moet voldoen aan die purposes van God. Hallo? Dis waarvoor ek hier is. Wanneer gaan die kerk van die Here hierdie boodskap vang en sê, wow, wat 'n grace is nie aan my gegee nie. Wat 'n grace is nie aan sy liggaam gegee nie. Ons moet hierdie ding doen. Of leef jy maar soos die lewe jou vat? Elke dag soos jy wil kom. Kom ons bid saam. Vader, ons dankie vir môre dat daar 'n measuring rod in ons lewe is. En Here, die measuring rod is nie maar net goed wat ons dink of hoe ons dink dit moet wees nie. The measuring rod is the rule of God. Die heerskappy van God in ons lewens is die maatstaf.
En Here, so baie keer lees ons in die Bybel waar U sê, as jy so en so en so en so, kan jy nie in die koninkryk van God ingaan nie. As jy nie soos 'n kindjie word nie, as jy nie so en so maak nie, as jy hierdie goed het, as jy dit en dit, kan jy nie in die koninkryk. The rule of God, die koninkryk van God in ons lewens is die ware maatstaf. En Here, ek wil bid dat ons by 'n plek sal kom, dat ons gereeld sal onderwerp aan die evaluasie van die Here, dat ons dit ter harte sal dra om U te behaag, Here. Dat ons dit ter harte sal neem om deel van hierdie huis te wees, wat bo die ander sal wees. U woord sê dit baie duidelik, die huis van die Here sal in die laaste dae, sal die berg van die huis van die Here bo die ander verhewe wees. Dis nie hoogmoed wat ons daar gaan bring nie, Here, dis die uitsluitlike wonderlikheid van Christus wat in ons woon. It's the beauty of God that will bring us there. Dis die heerlikheid van die Here waarheen ons groei, waarheen ons verander word na mate ons in hierdie spieël kyk. Dit is wat ons daar gaan bring. Dankie Here vir U maatstaf in ons lewens. Ons waardeer dit. We want to live by rule. Ons wil, Here, ons wil deur U wil gelei word. Ons wil aan die Here submit. Ons wil ons knie buig. Ons wil graag sê, Jesus is Lord of my life. Ons het nie 'n begeerte om ons eie ding te doen nie, Here. Ons het geen begeerte om ons eie naam groot te maak nie. Al wat ons het is 'n measure of grace wat vir ons gegee is. Maar gee ons die genade om dit te vergroot en dit uit te brei, na mate U dit bedoel het. In Jesus naam en ons dankie daarvoor. Amen. Amen. Okay, die Here seën u, mag jy 'n goeie week hê.